Ons is bezig met een reeks oor die 10 gebooie en ons is nou al bij die 6de gebod. 6de gebod is een van die kort gebooie in die 10 gebooie. As jy nou Exodus 20 lees of Deuteronomium 5 is net een sinnetjie, jy mag nie moord pleeg nie. In Hebreeuws is het net 2 woorde. Jy mag geen moord pleeg nie. Wie van julle het al moord gepleeg? Ek kom ons my huis toe gaan, ons is alright. Kom ons lees Matteus 5. Wat Jesus daaroor te sê het. Matteus 5 van vers 17 af. Die eerste paar versies gaan nou nie oor die 6de gebod nie, maar dit is so 'n inleiding wat Jesus gee vir sy uitleg van die soos ons nou maar altyd sê, die tweede tafel van die wet, want hy praat hier oor moord, en dan praat hy oor egbreek, en dan praat hy oor die waarheid praat en so. Kom ons lees van vers 17 af. Moenie dink, sê Jesus, moenie dink ek het gekom om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan, as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval, voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringstes van hierdie gebooie ongeldig maak, en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Julle het gehoor dat daar van die oudheid af aan die mense gesê is, jy mag nie moord pleeg nie. En elkeen wat moord pleeg is strafbaar voor die regbank. Maar ek sê vir julle, elkeen wat vir sy broer kwaad is, is al strafbaar voor die regbank. Verder, elkeen wat vir sy broer uitskel vir 'n gek, is strafbaar voor die Joodse raad, wie hom uitskel vir 'n idioot, is strafbaar met die helse vuur. As jy dus jou gawe na die altaar te bring, en het jou daarby val, dat jou broer iets teen jou het, laat staan jou gawe daar by die altaar, en gaan maak eers vrede met jou broer, en kom dan, en bring jou gawe. As iemand regsaak teen jou begin, kom betyds tot 'n skikking, solank jy nog saam met hom op pad hof toe is, sodat hy jou nie voor die regter bring, en die regter jou aan die polisie oorgee, en die jou in die tronk laat sit nie. Dit verseker ek jou, jy sal sekerlik nie daar uitkom, voordat jy die laaste sent betaal het nie. Dis die woord van die Here vir oggend. Ek het net gevra, ons het nog nie moord gepleeg nie, so ons is ok. En nou sien ek vir Jesus so in my gedagtes, en sy, wou sy hand op en sê, wow. Nie so vinnigie. Dis nie so eenvoudig, soos jy dink nie. En dis wat Jesus hier aan die Jode probeer thuis bring het. Hy sê vir hulle, jy kan nie armpies gevou sit en dink jy is alright, want jy het nog iemand doodgemaak nie. Jy het nog iemand se lewe geneem nie, so jy is nie skuldig aan hierdie gebod nie. Jy kan nie regmerkie agter die 6de gebod maak, omdat jy nog nooit iemand doodgemaak het nie.
gaan om hierdie, in hierdie gebod om baie meer as net iemand anders se lewe neem. Die voorbeelde wat hier opnoem, laat een mens nogal ongemakkelijk voel. Nee, hy sê, jy vir een medegelovige kwaad is. As jy om uitskel vir een gek, of een idioot, dan het jy hierdie gebod oortree. So, hoe praat ons met mekaar? Ek het oor hierdie gebod gepreek. Ek was hier by De Brug mobilisatiecentrum. Wat was het? Daar het het 7 DIF mobilisatiecentrum. Ek sien is nou net departement van wat so mobilisatie sê, maar ach wel die daar so 20 kilometer diskant Bloemfontein was ek vir dienstplig kapelaan en ek het die een, ons het maandagochtend in saalperiode gehad waar die hele eenheid nou in die saal was en ek het geopen met een kort boodskapje en dan het die bevelvoerder oorgevat en sy dinge gedoen en ek het die ochtend gepraat oor moord en oor hierdie gebod wat Jesus sê, as jy iemand uitskel vir een jood. Nou, ek weet nie wie van julle onthou hoe hulle in die weermacht met mekaar praat, maar dit is nie mooi nie. Julle is nie mooi nie. En ek het dit toe nou maar onder die mense se aandag probeer bring en sê, ek hoor hier goed as ek so in die basis rond is, oor hoe praat ons met mekaar. En dit lyk nie vir my dit ruim met wat die Here vir ons hier wil sê nie, toe sê die bevelvoerder toe my boodskap hier nou voorbij is, sê hy, ons sê dankie vir die dominee, hy het altijd so uit sy maag het gepraat, ons sê dankie vir die dominee het nou wel gesê, ons mag nie mekaar uitskel nie, maar ek sê, dis alright. Dis nie alright nie. Maar miskien is ons nou nie, wel, ek praat nou maar van myself, ek is nie geneig om iemand uit te skel nie, behalwe as ek in die kar sit en 'n ou ry sleg, julle, dan is ek ook maar geneig om vir iemand te typeer met minder vleiende woorde. Ek het hem nou nog in my ruit opgemaak en my vuis geswaai nie, maar hoe praat ons met en oor ander? Hoe voel ons oor ander? As jy in jou hart gaan ondersoek, is daar iemand vir wie jy kwaad is? Kijk, dit is interessant, nou die Heere sê nie hier, jy mag nie vir iemand kwaad word nie. Die Heere was so kwaad. Ek herinner my die keer toe hy die tempel gereinig het, die kwaad geword. Dit is nie die kwaad word wat die fout maak, dit is die kwaad wees, hierdie smeulende, blywende woede, onvergewensgesindheid, hardvochtigheid teenoor mekaar, daai soort goed. Hoor wat sê die Heidelbergse Katechismus in vraag 105. Daar staan ons mag dit nie met jou gedagtes, woorde, gebare doen nie, en nog minder met die daad. So dit gaan nie net om iets met die daad te doen, maar ook met jou gedagtes, of met jou dade. Ach, wat ons doen het maar allemaal nie. Ons
Soos maar allemaal so. Stam seker nie, asof ons daarmee een moord gepleeg het nie. Daar dink jy nou so, en dan sê Jesus, maar dit is inderdaad asof jy een moord gepleeg het, as jy so optree. Want as jy verder praat, besef mens dat dit hier vir hom om een kleinigheidje gaan nie. Dit is nie maar een nietigheidje wat ons kan sê, ach, toe maar wat, dit is nie so erg nie. Want hy verduidelik, hy sê, as jy jou offer na die altaar toe vat, nou, om te verstaan die beeld hier, dis die manier waarop die jode met God gecommuniceerd het, is om dier een offer te bring, dan kom hy tempel toe, hy bring die offer, dis een offer van lof, of een offer van dank, of een offer van versoening, of een offer van skuld, dis die manier waarop die jode met God gepraat het, en hy sê, as jy dan nou met jou offer naar die altaar toe kom, en dit val jou daarby, dat iemand iets teen jou het, wat wil jy doen? Los jou offer, net daar. Los jou offer net daar, en ga maak eers reg. En kom dan, en bring jou offer. Dis asof die Here vir ons wil sê, hy kan nie hoor wat ons vir hom sê, as daar iets verkeerd is tussen jou en jou broer of suster nie. Kan dit nie hoor nie. Hy druk sy ore vir jou toe. Terwyl dinge tussen jou en jou medegelowige verkeerd is, kan die Here nie vir jou hoor nie. Of wil hy nie vir jou hoor nie. Kom ons sê liewer so, wil hy nie vir jou hoor nie. En dis natuurlik iets niets wat die Here Jesus hier sê nie. Dit is iets wat hy telkens gesê het, in Matteus 9 vers 14 en 12 vers 7, verwys hy na Maleagi 6 vers 6, waar hy sê, ek verwag barmhartigheid en nie offers nie, het die Here in die Ou Testament gesê. As Jesus die wet, as die heel belangrikste gebod uitlig, dan sê hy, ons moet God lief hê, en dan sê hy dadelijk by, net so belangrik, is die ander gebod, ons moet ons naaste lief hê. Die twee gaan saam, is nie los te maak van mekaar hê. En daarom as ons nie ons naaste lief het nie, sê God, kan ons hom ook nie lief hê nie. En dis wat God van die begin af gesê het, oor en oor in die Ou Testament, as die mens het lees, maar ons hoor het moeilik, want ons maak verskonings vir onsself. Ons dink is jy op ons van toepassing nie, dis dan nie so erg wat ons doen, is die ander mense wat, God het by monde van die profeet Amos gesê, jy gaan lees gerus die vijfde hoofstuk van die boek Amos, hy sê dat hy die geraas van hulle liedere, die rumoer van hulle feeste, en hulle offers haat. Hoekom? Omdat hulle die reg vertrap, die armes verdruk, hulle medegelowiges inloop, omdat hulle offers nie gepaard gaan met 'n lewe van liefde en respect teenoor ander nie. Of 'n woord so Spreuke 21 vers 3, die Here verkies dat 'n mens doen wat regverdig en reg is, eerder as dat jy offers bring. Daarom sê Jaap, jy bring 'n offer as dinge verkeerd is tussen jou en jou medegelowige nie, dan tel het nie 'n punt. Jy mors jou tyd en jy mors God se tyd. So ek wil het weer een slag sê, dat ons het goed hoor. God stel nie in ons aanbidding belang, as ons verhouding met ander skeef is. Daarom leer Jesus ons in ons Vader bid, vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En vertel hem ons die gelykenis, ons het altyd genoem, van die ondankbare skuldeiser. Julle weet van die ambtenaar wat die
waar die koning miljoenen rand geskuld het en dan gaan pleite by die koning en dan skryf die koning die skuld alles af en dan kom die selle ou buite en dan ontmoet hy 'n mede collega wat van een paar rand skuld en dan wurg hy om en hy sê betaal wat jy skuld of ek gooi jou in die tronk. Dan hoor die koning dit en dan is hy diep teleurgesteld en dan gooi hy die ou vir wie hy die skuld afgeskryf het in die tronk. En hy sê hy sal nie daar uitkom voor hy elke cent betaal het nie. En dan sê die Here hierdie belangrike ding, hy sê, so sal my Vader wat in die hemel is ook met julle maak, as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. Apostel Johannes kom ook hierna toe terug in Johannes 4, sê hy, as iemand sê, ek het God lief en hy haat sy broer, is hy 'n leenaar. Want sy broer, wie sy broer wat hy kan sien nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê wat hy nie kan sien nie. En hierdie gebod het ons van hom gekry, wie God lief het, moet ook sy broer lief hê. In my vorige gemeente het ek 'n ouderling gehad, wat toe ek eenslag oor die wet praat, toe sê hy, hy verstaan het nie so nie. 10 gebooie is maar net riglyne. Ons kan dit in elk geval nie nakom nie so. Ek is onredelik om dit te vra. Maar as ek die Here Jesus reg verstaan, ook in hierdie stukkie wat ons gelees het, kan ons nie so oor die wet dink nie, asof dit maar om het ewe is, asof dit nie so belangrik is nie. Julle, die Here se wet is daar om ons samelewing te rig en te orden. Dink net wat 'n plek dit sal wees waar ons woon as ander mense se lewens weer waardevol raak. Ek hoef julle nie te herinner aan die plaasmoorde en ach, en as jy mens die koerant lees, dan raak jy skoon moedeloos. Dis hoekom God die 6de gebod daar gegee het, om 'n veilige samelewing te skep, waarin ons gelukkig kan leef. Dis nie maar net nonsens, of iets wat afgehandel is. Jesus het dit nou klaargemaak, en nou kan ons daarvan vergeet nie. Daarom sê Jesus, ons het dit net al gelees, moenie dink ek het gekom om die wet of die profete ongeldig te maak, ek het gekom om hulle ongeldig te maak, maar om hulle volle betekenis te laat kry. En dan sê in vers 20, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou, as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs, sal julle nooit in die hemel kom, en nou kan ek vir julle sê, nie een van ons is so fanaties oor die wet, soos die skrifgeleerdes en die fariseërs. Jesus sê ons moet beter wees as hulle. Want het gaan nie net om die lettertjies van die wet nie, maar gaan om die gees van die wet. Die gesindheid van die wet wat vra dat ek ander sal respekteer. Ander se lewens sal respekteer. Ander se reg op lewe sal respekteer. Ander se waardigheid sal respekteer. Jesus vra dit. Hy eis dit van jou en my. Sien, dis die ding met Jesus, hy is nie een vir so nie. Hy verwag ons alles. Ek herinner julle aan die Here se woorde in die brief aan die Laodiseense in Openbaring 3. Wat hy vir hulle sê, julle is lou, as julle maar koud was of warm. Maar nou is julle lou en dit walg my. Die Here wil nie so wishy-washy. Alles is maar alright. Soort geloof in. Hy verwag dat ons voluit vir alles sal gaan wat hy vir ons leer. Ook die waardigheid en die eer en die waardering vir mekaar.
En dan kan ons nie maar ons skouers optrek en sê, ek sou raai, ek het nog nie moord gepleeg nie. Of sê, dis dan 'n bietjie dik vir 'n daler soos Jesus hier sê, wie kan so leef nie? Ek onthou my op 'n ander keer, het Jesus oor die sewende gebod gepraat. Dink? Nee, het was oor iets anders. Maar toe sê die disippels, u woord is hard, wie kan so leef? Hy sê, Here, maar dis wat ek van julle verwag. Die Here verwag, nee, hy vereis van ons, om in versoening met mekaar te leef. Derde basse katechismus praat verder oor die 6de gebod en vraag 107 vraai, hoe het ons die gebod gehoorsaam as ons maar net nie ons naaste doodmaak, soos die bo gesê, nou die bo gesê is nou hierdie met woord of daad of gedagte of so nie. En dan sê hy, nee, terwyl God afguns, haat, woede verbied, gebied hy dat ons naaste moet lief hê soos onsself. Ons moet teenoor hom geduldig, vredelievend, sagmoedig, barmhartig en vriendelik wees. Alles wat hom kan benadeel, so ver moontlik probeer voorkom en selfs aan ons vyande goed doen. Weer lees, ons moet teenoor ons naaste geduldig, vredelievend, sagmoedig, barmhartig en vriendelik wees. Dis mos hoe Jesus was. Ek en jy wil toch soos Jesus word. En uit ons optrede teenoor ander kan moet dit uitkom. Hoe sê Paulus daar in Filippense 4 vers 4 vers 5, ek is nou nie helemaal seker, hy sê laat die ou vertaling sê, laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Dit moet die kenmerk wees. Ons moet bekend wees aan ons vriendelikheid. Die nuwe vertaling sê ons moet inskikkelik wees. Die direkte vertaling sê, ons welwillendheid moet bekend word. Christene, ek en jy, moet bekend wees as mense, wat vriendelik, welwillend, inskikkelik is, of hoe sê die katechismus, geduldig, vredelievend, sagmoedig, barmhartig, vriendelik. Paulus skryf daarvan, heeltemal uitgebreid in Galasiërs 5, en ek wil hê ons moet nou mooi luister wat hy daar sê, want ons kan, dit is 'n verklaring van die 6de gebod, meer as die 6de gebod, maar ook die 6de gebod, Galasiërs 5 van vers 13 af lees ek. Julle broers, julle is tot vryheid geroep, moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar julle byt en verskeer mekaar, pas op dat julle mekaar nie later heeltemal verslind nie. Wat ek bedoel is dit, laat julle lewe steeds deur die gees van God beheers word, dan sal julle nooit soog voor die begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die gees wil, en wat die gees wil is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar, en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar, as julle deur die gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, rusies, verdeeldheid, skeuring, afguns,
dronkenskap, uitspattigheid en al dergelijke dingen. Ik waarsku julle soos ek julle vroeger al gewaarsku het, wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Jesus gesê strafbaar met die helse vuur, nie? Maar dan die positieve kant, die vrug van die gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die gees. Laat die gees ook nou ons gedrag bepaal. Ons moet nie verwaand wees, mekaar uittart, of op mekaar afgunstig wees nie. Dis die positieve kant van die 6de gebod. Een lewe waarin ander mense vir my waardevol en kostbaar is. Kom ons gaan lewe so elke dag.